Goeiedag geliefdes. Ek het een wens. En dit is dat ons weer bij mekaar kan wees op een Sabbat. Ek sal graag elkeen van julle se hande wil skud en een geseënde Sabbat wil sê terwijl ek in julle oë kyk. Ons mis mekaar. Dis die tweede Sabbat wat ons nie kerk het nie en het voel asof een stuk van my weg is. Dit is altyd wonderlik om mekaar te sien en met mekaar te kan gesels. Geen wonder dat Paulus die Hebreërskrywer gesê het, ons moet nie ons onderlinge bijeenkomste vergeet nie. Ons moet dit op die oomblik doen weens die coronavirus en my gebed en u gebed is dat ons vir mekaar sal bid en dat daar gezondheid onder ons sal heers. Ons moet ongelukkig ingeperk bly. En dit is baie keer 'n frustrasie, ook vir die wat moet gaan werk, wat werk nodig het om inkomste te hê. Dus ons bid vir mekaar, vir elkeen wat moet werk, en andere wat wil werk, maar nie kan of mag gaan werk nie. Mag die Heere ons help om deur hierdie eindelijk donker dae te gaan met geloof onwrikbaar op Jesus. Kom ons buig ons hoofde. Liefdevolle Vader in die hemel, ons kom na u troon toe en ons vra dat u met ons sal praat. Laat geen mens na vore tree nie, maar o Heilige Gees, dat u die prediker sal wees en die boodskap in ons harte sal laat bære. Ons bid dit in die mooiste en soetste naam wat ons ken, in Jesus naam. Amen. Ek nooi u uit om saam met my te blaai na Genesis die 28ste hoofstuk en daar gaan ons drie verse lees. Genesis die 28ste hoofstuk vanaf vers 10 tot 12. En Jakob het uit Beerseba vertrek en na Haran gegaan. Daarop het hy by 'n plek waar hy die nag oorgebly het, want die son was al onder. En hy neem een van die klippe van die plek en sit dit onder sy hoof en hy het gaan lê en slaap op die plek. En hy het gedroom, daar is 'n leer op die aarde opgerig, waarvan die spits tot aan die hemel reik, terwyl die engele van God daar langs opklim en daar langs neergedaal het. Mag die Heere sy gesproke woord op elkeen van sy harte seën, terwyl ons nou na sy woord gaan luister. Larry Waters het as 'n 13-jarige seun vir die eerste keer in sy lewe 'n lugmag uitstalling bygewoon. Hy was as te ware in sy 7de hemel toe hy daardie dag by die lugmag uitstalling na alles kon gekyk het en alles kon beleef het. Die toneel wat vir Larry egter baie opgewonde gemaak het, was dat daar aan die lugmag fabriek se dak waar die staalkappe is, dat daar 10 2,4 meter weerballonne gehang het. Dit het as 'n voorstelling gedien van die metode hoe iemand toch wel eendag in die lug kan zweef met ballonne wat met helium gevul is. Hy wil graag sy droom om te vlieg eendag verwesenlik en toe hy oud genoeg was, het hy na sy skoolloopbaan aansoek gedoen by die Amerikaanse lugmag om as vlieënier aangestel te word. Hy is egter weens sy swak sig nie deur die lugmag as 'n vlieënier ervaar of aanvaar nie. Sy droom om te kan vlieg het letterlik aan skerwe by sy gewillige voete gelê. Sy loopbaan het egter 'n omwenteling ondergaan toe hy 'n vragmotorbestuurder by 'n maatskappy as 'n vragmotorbestuurder aangestel is. Larry het egter op 'n mooi somersdag in 1982 in sy tuisdorp San Pedro in Kalifornië, Amerika, sy lewenslange dagdroom probeer verwesenlik. Larry het by die California Toy Shop 45 2,4 meter weerballonne as ook 'n paar dromme helium
wat net so genoeg sal gewees het om die 45 weerballonne op te plaas aan te koop. Op 2 juli 1982 het Larry in die achterplaats van sy erf waar hy gewoon het 45 van 2,4 meter waterballonne met helium gevul. En hy het die installatie wat hy gebou het aan sy Jeep se boelbar vastgemaak en geanker. Op die installatie was daar verskillende artikels gewees, onder andere Larry se windbooks, 2-rigting radio, 'n kamera, 2 broodjies en natuurlijk iets vir die gemoed, wat in ons Suid-Afrikaanse context staan dit nie beter bekend as 'n line lager bier nie. Hy het sommer 'n 6-pack vir sy genotvlug aangekoop. Ek lees vir u nou die volgende uit die tydskrif The Darwin Rewards. En dit vertel hoe Larry sy lewensdroom om te kon vlieg verwesenlik het. Larry se plan was dat wanneer hy gereed is, gaan sy vriende die ankers dan losmaak en hy het gedink dat hy so 10 meter bokant die grond op van sy agterplaas sal zweef, so vir 'n paar ure en dan sal hy met sy windbugs die een heliumballon na die ander een stikken skiet, sodat hy stadig maar seker en geleidelik weer terug aarde toe kan kom en dan weer in sy erf kan beland. Maar die planne wat Larry eindelijk in gedachte gehad het, het nou nie heeltemal so uitgewerk soos wat hy gedink het nie. Toe sy vriende die koord sny wat aan sy jeep vastgeanker was, het Larry met sy 45 2,4 meter weerballonne wat met helium gevul is, as te ware soos 'n skoot uit 'n weermagkanon die lug ingeskiet. Larry het nie 10 meter soos wat hy aanvanklik gedink het in die lug bly hang nie. Hy het ook nie 30 meter in die lug gestabiliseer nie. Ook nie op 300 meter het hy rustig in die lug bly hang nie. Larry het die hoogte ingeskiet en het eers tot verhaal gekom toe die heliumballonne op die hoogte van 10.000 meter in die lug gestabiliseer het. Om net weer idee te gee hoe hoog Larry op daai oomblik was, is dat hy dieselfde hoogte was waar kommersiële vliegtuie met passasiers aan boord gevlieg het. En op daai hoogte kon Larry dit nie eens waag om enige van daai ballonne stukken te skiet nie, want dit sal die gestabiliseerde gewig ongebalanseerd maak en hy kan dalk om te pletter val. Hy wou nie sy lewens in gevaar stel nie. Larry het maar stadig op daai hoogte bokant sy huis weggedryf en weggesweef. Hy het 'n bietjie van sy kragwater gedrink om net so bietjie sy senuwees te kalmeer en dan natuurlik van die 2 broodjies wat hy gemaak het om sodoende moed by mekaar te skraap om verskeie dinge te oorweeg om weer veilig op moeder aarde te kan kom. Op 'n stadium is Larry deur 2 kommersiële vliegtuie se bemanning raak gesien en waar die loodse hierdie vreemde verskynsel wat hulle so pas gade geslaan het, opgewonde met angstige stemme aan die owerhede bekend gemaak het. Larry het vanaf San Pedro in Kalifornië na Long Beach gesweef en het op 'n stadium deur die lugvaart se hoofroete verkeer waar die vliegtuie moet land en moet opstyg, terwyl hy Long Beach lughawe binne gesweef het. Die afstand van 35 kilometers waar Larry vir 45 minute gesweef het, sal in die Suid-Afrikaanse konteks wees min of meer presies of dalk presies die afstand tussen die 2 gemeentes, tussen Witbank gemeente en Middelburgse gemeentes waar die kerkgebou waarvan ek praat. Maar na 45 minute in die lug
het Larry toe verskeie luchtballonne stukken geskiet en gesorg dat die vraag nie te ongebalanceerd is nie. En in die proces om die een heliumballon na die ander stukken te skiet, het sy windbuks per ongeluk oorboord geval. Dit was echter nie daarom nie 'n krisis nie, want op die stadium, op daai stadium van sy zweefvlug, het hy maar stadig maar seker begin hoogte verloor en die oorblywende heliumballonne het veroorsaak dat hy al hoe stadiger maar stadiger afgesak het totdat hy in kragdrade vasgehang het. Wat veroorsaak het dat Long Beach se inwoners vir 20 minute sonder elektrisiteit was. Larry is deur die wagtende lede van die Long Beach Polisie Departement ingewag en in hegtenis geneem. Die veiligheidsbeamtes was glad nie beïndruk met Larry se waagmoed nie. In die woorde van die plaaslike veiligheidsinspekteur Neil Savoy het hy die volgende gesê: "Ons weet dat meneer Walters 'n deel van die federale lugvaartwet oortree het. En sodra ons kan besluit watter deel van die wet hy oortree het, sal ons 'n klag teen meneer Walters indien." Aanvanklik is Larry met $4,000 beboet, wat later na $1,500 verminder is. Larry het na die heldadige heliumgevulde ballonvlug, raai wat het hy toe geword. Hy het 'n motiverende spreker geword en ek dink hy sou gesê het: "Vriend, jy kan ook vlieg." Liefde, soos ek Larry Walters se waagmoedige verhaal gelees het, het daar by my 'n vraag in my gedagtes opgekom, 'n vraag wat ek egter nêrens in Larry se lewensverhaal Larry oor vra het nie. Ek is seker dat hy ongetwyfeld dalk dan net hierdie vraag in sy gedagtes laat speel het, as dit wat deur my gedagtes gegaan het. Die vraag sal ek soos volg verwoord: "O nee, wat het ek nou gedoen? Wat op aarde het ek gedink? Wat het ek aangevang?" En dis juist met hierdie vraag, wat het ek aangevang, dat ons lewensverhaal en Larry se lewensverhaal 'n paar raakpunte met die Bybelse figuur Jakob se lewensverhaal het. Die vlugtende Jakob het op daardie oomblik in sy lewe alle redes gehad om te vra: "Wat op aarde het ek gedink? Wat het ek aangevang?" Jakob se lewe was in gevaar toe hy van sy huis weggehardloop het en sy toekoms was heeltemal onseker. Hy het as te ware 10,000 meter in die lug het hy gesê: "O nee, wat nou? Wat op aarde het ek aangevang? Wat het ek gedink?" Liefdes, ons is besig met 'n reeks oor Jakob, rykman, armman, bedelaar, dief. En vandag gaan ons die derde preek van die reeks preek en die opskrif van preek nommer 3 is Die Poort tot die Hemel. En ek wil vir u graag die eerste 6 woorde van die verhaal van Jakob wat ons in ons skriftuurgedeelte in Genesis 28 gelees het aan die voorhou. Genesis 28 vers 10 sê: "En Jakob het uit Berseba vertrek." As 'n mens die oorspronklike Hebreëse teks van hierdie skrifgedeelte bestudeer, kan die gedagtelyn soos volg omskryf word. Jakob sweef ongeveer 10,000 meter in die lug en met sy hande en sy hare roep hy uit: "Wat op aarde het ek gedink? Wat het ek aangevang?" Dit het sopas gebeur. Jakob en ma Rebekka het saamgespan deur as te ware te kwade trou, hulle verouderde en swaksiende vader en eggenoot uit te oorlê en te mislei. So het ma en haar witbroodjie die vader
se patriargale seun daadwerklik van die oudste seun Esau gesteel. En toe Esau agterkom dat dit gebeur het, het hy as te ware vier tonge van bitterheid begin spoeg en dreigemente gedoen om Jakob dood te maak. Wees gewaarsku, het Esau gesis. Jou dag gaan nog kom, bedreer, ek tel die dae af om jou dood te maak. Toe maar Rebekka van Esau se dreigemente gehoor het, het sy vir Jakob gesê, my kind, jy kan nie langer meer hier by ons bly nie. Jy sal moet vlug. Jakob is op pad na Haran. Wel, Genesis 28 vers 10 sê, en Jakob het uit Berseba vertrek. Kom ons kyk vir 'n oomblik na die verskillende fases van emosie wat Jakob ervaar het toe hy sy ouer huis verlaat het en moes wegvlug. Kan jy Jakob sien hoe haastig hy loop, kort omkyk en somtyds op die pad in die koelte van 'n terpentynboom vasgenaal staan van benoudheid en van skrik? Waarom is Jakob bang? Hy is bang sy ouboet Esau agtervolg hom. Dat Esau net vir die regte geleentheid sal wag om hom dood te maak. Jakob voel as te ware dat hy die Kains merk dra, dat almal kan sien hy is 'n bedrieger en dat hy doodgemaak moet word. Hy verkeer in 'n sielewroeging omdat hy sy pa Isak so liderlik bedrieg het. Ai pa, pa moet seker bitter teleurgesteld wees in my. Jakob se kop hang, hy het behoorlik boedel oorgegee. Die wêreld het vir hom te smal geword. En Jakob is so teleurgesteld in homself, want hy voel so sleg dat hy ook die Here teleurgestel het. Hoekom het ek nie die goddelike belofte van die eersgeboorte reg in geloof net aanvaar het nie? En dan sou ek mos gewag het dat die Here op sy regte tyd vir my die eersgeboorte reg en ook die vaderlike seun sou gegee het. As ek dit maar net gedoen het, sou ek nog vandag by die huis kom bly. Ai, spyt kom te laat. Kyk net wat het Jakob alles verloor. Sy broer se vriendskap, verblyf in die ouwe, van sy ouer huis, sy pa se vertroue, sy ma se vertroetelende teenwoordigheid. En geliefdes, die kroniese emosionele toestand van verloor is maar 'n bitter pil om te sluk. En iewers in Hebron lê Jakob na die sterbelaaide hemel hierbo hom kyk. Ag Here, wil U tog nie met my praat nie? Ek het alles verloor. My pa, my ma, my broer. Ai, en daar gaan staan ek boonop en ek verloor my integriteit en selfbeeld. O Here, praat tog vir 'n slag met my. Praat met my en sê dat ek okay sal wees. Die toekoms lyk so onduidelik. O praat tog met my en sê vir my Here dat daar nog hoop is vir 'n volslaas kelm soos ek. Praat Here, is daar hoop vir my? Jakob onthou nog hoe hy hier in Hebron op 'n laakbare skelm manier sy broer Esau se eersgebore reg met 'n pot lentiesop in die hande gekry het. Wat het my besiel om so iets te doen? Hulle sê, mos spyt is 'n goeie ding, maar dit kom gewoonlik te laat. Berseba was 'n plek wat ryk van belewenis in die geskiedenis was. Abraham het hier in Berseba 'n diep put gegrawe
en na die vloeistof van die lewe wat so smagtend deur die woestynswerwelinge benodig geword het, gesoek en gevind. Dit was Berseba, die plek waar Abraham een altaar gebouwd het. Dit was die plek waar Isaac en Rebekka gewoon het. En dit is hier waar Jacob jaren saam met zijn gezin groot geword het. Dit was een plek wat rijk van geschiedenis en prachtige herinneringen was. Dit was een plek van identiteit. Genesis 28 vers 10 sê, en Jacob het uit Berseba vertrek. Waarheen is Jacob op pad? Wel, hij is op pad na een zekere toekomst, na een nieuwe begin. Jacob het echter een hartseer en een gebroken pa achtergelaat. Zijn broer Esau is bitter en sien het rooi wanneer hij woedend aan zijn bedrieger broer denkt. En zijn geliefde moeder, Rebekka, moest hij als de ware alleen achterlaat. Een ma voor wie hij altijd een zachte, waarderende plekje in zijn hart zal bergen. Mama, wat hij nooit weer levend hier op aarde zal zien. Ik zie nog in mijn verbeeldingsoog hoe mijn zuster Jeanette daar in Little Company of Mary in Groenkloof, Pretoria, stervend aan longkanker was. Haar zoon Willem het van San Francisco voor oulaas vir sy ma kom kuier. Toe kom die afscheidsmore toe hy moest teruggaan na San Francisco toe. Hy het verskeie kere terug na die kamer toe gegaan waar sy ma alleen gesleed het en elke keer het hy vir haar 'n drukkie gegee en hy het gesê, mama, ek is baie lief vir jou. En die trane het vrylik oor Jeanette en Willem se wange geloop. Dit was vir my neef Willem baie moeilik om terug te gaan na Amerika toe. En hy het vir oulaas sy ma op haar voorkop gesoen en toe weggestap, om haar nooit weer lewend op hierdie ou sondige aardbol weer te sien nie. Waarheen is Jacob op pad? Hy vlug, hy hardloop. Sy voete stamp hard op die twee rye voetspore. Sy hart klop as te waar in sy keel en kort kyk hy oor sy skouer. Net om te sien dat niemand agter hom is nie of hom probeer inhaal nie. Indien daar iemand wat agter hom aanloop, het Jacob hom met agterdog beheen. As 'n moontlike informant van Esau wat dalk vir hom wil doodmaak. Jacob moet gaan wegkruip. Wegkruip van Esau af. Wegkruip van sy verlede. En die realiteit is, geliefde, is Jacob voel dat hy ook vir die Here moet gaan wegkruip. En Jacob het uit Berseba vertrek. Wanneer een mens na die afstand tussen Berseba en Bethlehem kyk, merk je op dat het al 80 kilometers was. Met andere woorden, die ondervinding waarvan ons in ons verhaal van ochtend lees, is tijdens Jacob's tweede nacht op zijn vluchtelingspad plaatsgevind. Op die tweede dag van Jacob's reis stap hij voorbij Bethlehem. Later in de middag bereikt Jacob die Kidron rivier nabij die berg Moria. Dis mos hier waar oupa Abraham vir pa Isaac kom offer het en toe die Here 'n ram voorsien vir oupa om te offer. Teen sonsondergang kom Jacob by die stad Lis aan. Hy gaan nie in die stad slaap nie. Josephus, die Joodse historikus, sê vir ons, die rede hiervoor is dat Jacob het die Kanaaniete gehaat. Die arme Jacob. Behalwe vir al die negatiewe emosies in sy binneste, sukkel hy ook nog met die haat wat hy teen die Kanaaniete koester. Hulle moes seker een of ander onregverdige ding gedoen het, wat hom bitter teleurgestel het. My vriend,
het jij ook problemen met die Kanaanieten, mensen wat jou onrechtvaardig behandel het. Onthou net, haat teenoor iemand anders te doen jouself meer skade aan as vir hulle. Haat is die hierkoop wat jy nooit sal kan aflos nie. Jy verkoos elke dag een paiement, premie, tyd en energie waarvoor jy niks goeds kan bewys nie. O geliefdes, daar is net een manier om hierdie hierkoop te beëindig. Skryf een groot check van goddelike vergifnis uit en gee dit aan die persoon wat jou seer gemaakt het. Daar die tweede aand was Jakob al baie ver van sy pa se tente en sy ma se liefde af. Jakob hardloop, Jakob vlug, en hy het 'n verskriklike alleen en verstote gevoel in sy binneste. Jakob was bang en onseker. Geliefdes, kan u in die geestes oog sien hoe Jakob vlug. Die sweet rol van sy voorkop af, sy oë is wyd oopgesper, sy mond so effens oop, en terwyl die son agter die randjes wegsak, oorweldig 'n donker wanhoop vir Jakob se siel. Hy voel te skaam om te bid. Hy het die Here daarom te diep teleurgestel. En sy behoefte aan goddelike troos en beskerming is nou groter as ooit van tevore. Dit was nie lank nie of die sterre het hier bokant die skuldbelaaie bedrieër begin skitter. Jakob val op sy knieën neer en hy sê, ach Here, ek is so verskriklik eensaam. Die vingers van my skuldgevoelens is besig om my geestelik te verwrig. En u praat nie eens met my nie. Here, ek wil nie langer leef nie. Patriarg en profete, sê die diensmaagd van die Here, die volgende bladsy 183, Patriarg en profete, bladsy 183, dit staan daar, met trane en diepe vernedering, het hy sy sonde bely en om 'n teken gesmeek, dat hy nie heeltemal verstote was nie, verlate was nie. Maar nog was daar geen verligting vir sy beswaarde gemoed nie. Hy het alle vertroue in homself verloor en gevrees dat God en sy vaders hom verwerp het. Geliefdes, was jy al by die plek waar jy gevoel het dat die Here nie met jou wil praat nie? Daar het iets in jou lewe gebeur en die laaste bietjie selfvertroue wat jy nodig gehad het, is heeltemal vernietig. Daar is seker ondervindings in my lewe en in die predikantse lewe en ook in u lewe wat u nooit sal vergeet nie. Jare gelede kry ek 'n oproep van 'n broeder. Leraar, kan die Here hierdie groot sondaar soos ek ooit vergewe? Is daar hoop vir iemand wat so diep in sonde geval het? En soos Jakob van ouds het hierdie man ook by die plek gekom waar hy gevoel het dat die Here nooit weer met hom sal praat nie. Nou geliefdes, voel jy op hierdie oomblik ook so. Jy het 'n bietjie gestruikel en nou voel jy baie ver van die Here af. Jy moes beter geweet het en jy wonder, sal die Here ooit belangstel in my verder? Ek is so bly dat die Here is groter as my en u gevoelens. En Jakob sleep 'n klip nader en gaan lê met sy kop daarop. Dis moontlik dat hy die vorige aand glad nie geslaap het nie en hier het hy heel waarskynlik gou nie slaap geraak. Die klip onder sy kop was ook, het vir hom soos 'n sagte kussing gevoel, maar was ook 'n wapen as iemand hom onverhoeds deur die nag betrap. Jakob voel skaam, te skaam om te bid. Sy behoefte aan goddelike troos en beskerming is groter as ooit van tevore. Ek is dankbaar
kom daar op een of andere manier barmhartigheid van die Here af. Jakob het echter aan die slaap geraak. En met die slaap kom daar een droom. Drome het baie belangrike rol in hierdie familie gespeel. Jy kan net aan Josef denk. Kom ons gaan lees oor wat het Jakob gedroom. En ons lees in die nieuwe vertaling van Genesis 28 vers 10 tot 22. Jakob is van Beersheba al weg na Haran toe. Teen sononder het hy by die plek gekom waar hy kon oornag. Hy het daar een klip vir sy kopkussing gebruik en gaan lê en slaap. Hy het gedroom, 'n leer staan op die aarde en die punt van die leer raak aan die hemel. En die engele van God klim op en af met die leer. Toe kom staan die Here by Jakob en sê, Ek is die Here, die God van jou voorvader Abraham, die God van Isaac. Ek sal die grond waarop jy lê vir jou en jou nageslag gee. Hulle sal so baie wees soos die stof van die aarde en jy sal jou gebied na alle kante toe uitbrei. En in jou en jou nageslag sal al die volke van die aarde geseën wees. Ek is by jou en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Ek sal jou na hierdie land toe terugbring. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Ek sal doen wat jy beloof het. Jakob het wakker geskrik en gesê, Die Here is op hierdie plek en ek het dit nie besef nie. Jakob het bang geword en gesê, Hoe skrikwekkend is hierdie plek? Dit het niks anders nie as die huis van God. Dit is die poort tot die hemel. Die volgende morgen het Jakob opgestaan en hy die klip wat sy kopkussing was gevat en regop gesit. Toe giet hy olie aan die bokant daarvan uit en hy die plek Bethel genoem. Die stad was voorheen bekend as Lus. Jakob het toe een gelofte afgelê en gesê, As U o God by my is en my beskerm op my reis en vir my kos en klere gee, sodat ek behoue terug by my ouer huis sal kom, sal U, Here, my God, by my wees. Hierdie klippilaar wat ek regop gesit het, sal 'n tempel wees en van alles wat U my gee, sal ek vir U 'n tiende gee. Alles wat U vir my gee, sal ek gaan en vir U 'n tiende gee. Jakob was verras dat die Here met hom gepraat het. Jakob het besef dat die Here werklik in hom belangstel. En in die droom sien Jakob 'n leer. Ek wil hê jy moet oplet waar daai leer eindig. Kom ons kyk waar die leer sy staanplek gekry het. Die leer word eerste op die aarde geplant. Langs wie kry die leer sy staanplek? Reg langs Jakob waar hy in die moddermoeras is. Jakob wat eintlik niks verdien nie. Jakob die opternis. Jakob die swendelaar. Jakob die leenaar. Jakob die rykman. Jakob die armman. Jakob die bedelaar. Jakob die dief. Dit is Jakob se karaktereienskappe wat hier beskryf word. Dit was net 'n dag of twee van tevore dat Jakob by sy vader se tent ingegaan het met 'n polsslag wat so vinnig geklop het en hy het so gebewe dat hy amper die kos op die grond laat val het. En sy blind vader vra, Is dit jy, my seun? Is dit jy, Esau? En Jakob antwoord, Ja, dis ek, vader. Jakob, leenaar. En Isaac vra, Hoe is dit moontlik dat jy so gauw al terug is, my seun? En Jakob antwoord, die Here het my geseën. Is jy nou ernstig, Jakob? Nou gebruik jy die Here se naam.
leenaar, godlasterlike leenaar. Dit is Jakob. Het jy ook al opgemerk dat self in die gesprek met die Here, in die skrifgedeelte wat ons so pas gelees het, is Jakob besig met onderhandeling. Hy is toch nog steeds besig met sy sondige wee. Hy is nog steeds op soek na ooreenkomst waar hy die voordeel kan trek. Hy probeer nog steeds een winskoopie in die hande kry. Hy probeer seker maak dat hy een groot aandeel in die onderhandeling met die Here kan kry. Die Here stel in onvoorwaardelike taal die volgende Jakob voor. Jakob, dit is wat ek vir jou sal doen. Die Here gaan voort en hy herinner vir Jakob wat die Here se beloftes aan Abraham was. Geliefdes, hoe het Jakob gereageer op die beloftes van Abraham? Goed Here, dit is goed, baie dankie Here. Genesis 28 sê dit vers 20, Jakob het een gelofte afgeleen gesê, as u God bij mij is, en mij beskerm op mijn reis, en vir my kos en vir my kleren gee, zodat ik behoue terug bij mijn oude reis zal komen, zal u Here dan mijn God wees. En hierdie klippilaar wat ik hier regop laat sit het Here, sal die tempel wees, en van al wat u vir my gegee het, sal ek 'n tiende teruggee, maar u moet eerst die volgende goed doen. Swendelaar, leenaar, bedelaar, onderhandelbaar, dink net aan homself. Liefdes, en waar land die hemelse leer, reg hier langs Jakob, waar hy in die stuk donker, duistere moddermoeras van die lewe sit. En ek wil my kop skud in ongeloof, en ek wil my vingers so graag in sy neus gaan wryf. Jakob, aanvaar net die Here se beloftes. Kansvater, moet nie meer probeer inkry nie, as wat die Here bereid is om vir jou te gee nie. Geliefdes, die leer wat vanuit die hemel kom, is daar genoeg spasie, dat ek ook langs Jakob kan staan. En ons sal sommer ook plek vir u maak, om ook langs ons te kon staan. En ek en u moet nou nie veroordelend raak nie. Ons moet nou nie hardvochtig raak nie. Ons moet nie ook een oordeelsvelling oor Jakob hier doen nie. Want ons het ook opinies. Ons het ook voorwaardes, wat ons vir Here gee. Want die hemelse leer kom en staan langs elkeen van ons, hier op aarde, waar die donker moeras is waarom ons is. Dis asof die psalmdigter hierdie beeld in gedachte gehad het, toe hy in psalm 139 vers 8 sê, klim ek op na die hemel, u is daar, en maak ek die doderyk my bed, kyk, u is ook daar. Geliefdes, ons moet ook nie net kyk, waar die hemelse leer op aarde sy vastere plek gekry het nie. Kom ons al kyk waar die hemelse leer ons heil, lei. Die leer lei ons na die poort van die hemel, tot by die teenwoordigheid van God. Dis waar die hemelse leer ons heen lei. Die Here, ons ken mos die Here nie waar nie. Dit is die God oor wie die Bybelskrywers telke male melding van gemaak het, niemand kan hom sien en lewe nie. Dis wat die psalmdigter in psalm 46 geskrywe vers 3 en 4, waar hy sê, wanneer die Here kom, sal die aarde waggel, die berge sal wankel en bewe, die waters bruis omstuimig. En na hom sê dit, dat die rotse self stukken sal breek, en die Here sal vooruitgaan soos 'n verterende vuur. Die Here voor wie die vier lewende wesens in openbaring sal neerval en aanbid, heilig, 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 heilig is God almagtig, wat was en is en wat sal kom. En die leer lei vanaf Jakob, wat in die moddermoeras sit, na die hemeltroon, waar die heilige almagtige God sit.
En geliefdes, in die oorspronkelijke taal het die beeld van die leer, wat van die, af die hemel naar die aarde reik, twee prachtige symbolische betekenis. In die Hebreeus sê dit voor ons, dat die leer naar die aarde te komen om langs jou te wees, en dat die leer ook naar die almachtige God gaan, wat voor jou lief is, en wat bij jou wil wees. Johannes 1 vers 52 sê Jesus oor die leer, en hy sê vir hom, voorwaar ek sê vir julle, van nou af sal julle die hemel geopend sien, en die engele van God opklim en neerdaal op die seun van die mens. Geliefdes, hoe kan een mens hierdie karaktereigenskappe van God verduidelik? Wat denk jij, het Jacob gedink? Is jij ernstig Jacob, 45 ballonnen met helium, 10.000 meter in die lucht? Wat het jij gedink Jacob? Maar in plaats daarvan om Jacob aan die pen te rij, praat die Heere baie sagjes met sy kind. Hij zei Jacob, ek is met jou. Jacob, jy sal nooit weer alleen wees nie. Jacob, ek sal vir jou sorg. Jacob, onthou man, ek sal jou weer huis te bring. Een liefdevolle, genadige, barmhartige, vergevensgesinde God. Kyk in die richting van ons galaxie, dan na ons sonnestelsel, en dan na ons planeet, na Palestina, na een dorp met die naam van Lis. En iewerste op hierdie oneindige klein stukkie kosmische stof van sy groot heelal, sien hy een stikkende, skuldbelaaide, hartseer sondaar, wat met sy kop op een harde klip lee. En die God van die sterre, by wie Jacob om vergifnis smeek, verlaat die glorie van een ster, een melkweg, een kwaser. En in sy onbegrijpelijke liefde kon staan hy langs een slapende, skuldbelaide, dwalende, wantrouwige sondaar. Genesis 28 vers 13 sê, toe kom staan die Heere by Jacob en sê, ek is die Heere, die God van jou voorvader, Abraham en die God van Isaac. Kan nie die toneel gade slaan. God die Vader kom buk by Jacob, tik hom as te ware op die skouer. Jacob, dis jou opa Abraham se God wat nou met jou praat. Soos jou opa gesondig het, het ek hom vergewe. So het ek na jou gekom en ek sê vir jou, my kind, ek sal jou vergewe. En Jacob, ek is ook die God van jou vader Isaac. Ek het ook sy sondes vergewe en ek sal jou sondes ook vergewe. Die Heere wil vanoggend vir elkeen van ons sê, my kind, ek is met jou. My kind, jy sal nooit alleen wees nie. Ek sal vir jou sorg. My kind moet nie bang wees nie, vertrou op my. Ek is saam met jou in hierdie coronavirus siekte. En as dit jou tref, sal ek by jou wees. Ek wil afsluit met hierdie illustrasie wat tydens die Tweede Wêreldoorlog gebeur het. Een hele gesin van vier het saamgestaan, maar die oorlog het dit so gedoen dat net pa en klein en sy dogtertjie van vijf geleef het. Die bomme het sy vrou en ander twee seuns dood gemaak. Die lugaanvalsirenes het in die verte geloei, en wanneer die sirenes loei, het hulle al in hulle vermoë probeer doen om by die bomskuiling uit te kom. En soos het hulle deur die pikswart nag gehardloop, en in hierdie bomskuiling was dit pik donker swart. En die dogtertjie daar gelee en oorkant die bed het haar pa gelee. En toe sê die dogtertjie na ruk, papakie, is papakie daar? Ja my kind, ek is hierso. En dit was een rukkie later, papakie, is papakie daar?
My kind, slaap nou. Jy weet ons, papa is hier zo. En dit so half uur gevat, en toe hoor pa weer die stem. Papakie, o papakie, is jy gesig, is papa se gesig, na my kant toe gedraai. Jesus se gesig is na ons kant toe gedraai. My kind, sê hy, moet nie bang wees nie. Ek is met jou in die oorlog van hierdie siekte. Ek sal met jou staan, by jou staan, wanneer die coronavirus jou ook tref, of jou familie. Heere Jesus, in hierdie eeuw wat ons leef, is die aangesig ook na ons toe gedraai. Kom ons buig ons hoofde. Heere Jesus, baie dankie dat die persoonlik in ons belang stel. Baie dankie, Heere, dat ons in een situasie beleef, nie net hier in Suid-Afrika nie, maar ook deur die hele wêreld. Heere, ons is bekommerd. Ons is ook bang, soos Jakob. Hierdie coronavirus, Heere, is een slechte ding. Dit kan ons vernietig. Maar dankie, terwijl ons vir u vra, o Jesus, is u gesig na ons kant toe gedraai. Dankie vir die versekering, Heere. U gesig is altyd na ons kant toe gedraai. In Jesus naam. Amen.